Goeiemôre, dit is Donderdag die 20ste November. Vanoggend lees ons saam Efesiërs 2 vers 8 en 9. Hier skryf Paulus: Want uit genade is julle verlos deur geloof. En juis dit kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie uit julle eie werke nie, sodat niemand op iets mag roem nie. As ons dink aan Kersfees wat vinnig nader kom en die geskenke, dan kan ons baie keer sê, maar jy gaan net 'n geskenk kry as jy mooi en soet is, as jy van my hou. As jy vir my 'n groot geskenk koop, dan gaan ek vir jou 'n groot geskenk koop. Geloof werk anders. Want vir geloof is geskenke nie besigheid nie. Geskenke is iets wat gegee word uit liefde. God het Christus vir ons gegee uit liefde. Christus het mens geword omdat God ons liefhet, nie omdat ons dit verdien het nie. En hier sê Paulus dit. Ons verlossing is uit genade, deur geloof. Dis 'n gawe van God. Ja, selfs geloof wat ons kry, is iets wat God vir ons gee, nie ons eie werke nie. Ons doen nie met God besigheid nie. Ons toon teenoor God dankbaarheid. Hy toon teenoor ons genade en liefde. Hemelse Vader, dankie dat ons in U liefde kan lewe. Dankie Here dat ons U genade kan ontvang. Mag ons lewens nou ook 'n dankbare antwoord wees op dit wat U vir ons kom doen het. Dit wat U vir ons gee in Christus. Ja Here, geloof wat U vir ons gee deur die Heilige Gees wat in ons woon en werk. Dankie dat ons vanoggend vir mekaar kan bid. Here, U ken elkeen se vrese, se nood, se seer, ook se opgewondenheid en afwagting. Here, ons hele lewe plaas ons in U hande. Want U is die groot geneesheer. U is ons Vader, die een wat voorsien en sorg. Dank U, Here, dat ons by U kan skuiling en troos vind. In Jesus Christus se naam. Amen.